Baie goeie nuus is dat ons damme al hoe voller raak en 3 van hulle is propvol. Die Neckartal-dam het gisteraand oorgeloop nadat hierdie grootste dam in die land invloei van meer as 70,959 miljoen kubieke meter water per sekonde gehad het. Ook in die suide het die Naute-dam oorgeloop. In die sentrale dele is die Swakoppoortdam steeds oor op sy vlak van 104,4% en die sluise is ook vroeër daar oopgemaak. Hardapdam staan nou op 77,3% en het ook baie goeie invloed gehad, net soos die Von Bachdam wat volgens die dambulletin van Namwater gister op 74,2% staan het na invloei van 4,384 kubieke meter water per sekonde. Die Omatako-dam is tans 79. Dag in die nuus in Agri Monitor. Boere en die gemeenskap van Outjo het maandag na die Landdroshof op die dorp opgeruk waar die vermeende bosslagters verskyn het. Die 4 beskuldigdes wat op klagte van veediefstal van 31 beeste ter waarde van 372.000 Namibiese dollar aangekla word, is borgtog in die hof geweier. Kilian Chikaka Masele, Matthias Kateaku, die 30-jarige Wewangapi Kambapa en die 41-jarige Titus Negongo is Saterdagoggend vroeg na 'n grootskaalse gesamentlike operasie deur die Namibiese polisie, boere, die gemeenskap en die Outjo buurtwag in hegtenis geneem. Beslag is ook op 'n taxi gelê.